my vriende, maats, ek is so bly julle is vandag weer by Just Kids Club by Shalom. Dit is altyd 'n voorreg om met julle te kan kuier. En ons gaan ons praat oor die Onse Vader, oor gebed. Hoe praat ons, hoe bid ons tot die Here? En ek vertrou julle gaan saam met my geniet. Ons gaan 'n bietjie ook weer deur die afdelings beweeg en kyk wat gebeur daar. En ons is so dankbaar vir elkeen wat ons help. En ons kan nie wag vir ons maats om weer terug te kom nie. Jy is vir ons baie belangrik. Ons sien vir jou net nou weer, hoor. Dankie, bye bye. Môre oupa Jaars en ouma Florie. Ai, dis dan maar lekker om so spanwerk te sien, né? Ja. Julle is altyd hier in die kombuis, julle is besig en julle doen vir ons net die beste. Baie dankie vir dit wat julle hier vir ons doen. Hierdie ou broodjies word so waardeer deur die kinders, hoor. En julle liefde. Alhoewel julle sê julle is nou 'n bietjie oud om met die kinders te werk, is jy nie te oud om nog te help nie, né? Dis dan maar pragtig. Ek wil net vir julle sê, baie dankie. Geniet julle oggend, né? En julle moet nou lekker kerk bywoon vir oggend, né? Okay. Dankie, Jurgens. Okay, dankie Kom, julle. ouma, smeer daai brood. Bye. Vandag gaan ons bietjie praat oor om sweeties of broodjies met mekaar te deel. Nou, ek het baie sweeties hierso en dit lyk verskriklik lekker. Hierdie maatjie langs my het ook en die maatjie voor my. Maar Tannie Floret het niks nie. Ag nee, my hartjie is so seer. Sy het nie sweeties nie. Tannie Floret? Ja? Wil jy 'n sweetie hê? Asseblief, het sal my hartjie so bly maak. Ek het hierdie lekker sweeties by my mamma gekry en ek wil dit graag met jou deel. Jippie! Kan ek vir jou 2 van daai gee en sommer nog 2 suigstokkies? Ja. En ek gaan vir hierdie maatjies ook nog gee. Elkeen van hulle. Dankie. Ek het nog vissers in my sak, so is okay. En dan een vir elk van nog suigstokkie. Hazai. Dis hy maatjies, onthou om te deel. Hallo maats. Maats, vandag kuier Tannie Heidi en Phyllis saam met ons. Hallo Phyllis. Hulle gaan vandag saam met ons leer wat Jesus vir ons sê in Matteus 6 oor hoe om te bid en hoe om te gee vir ander en lief te wees vir ander. Het julle geweet, Jesus sê ons moet elke dag bid en wanneer ons bid met ons wil vra wat het ons nodig? Ons moet dankie sê, maats, dit is baie belangrik om dankie te sê. En dan moet ons ook bid vir ander mense en vir ander maatjies. So onthou nou, elke aand voor jy gaan slaap of elke oggend moet jy bid vir liewe Jesus en jy moet dankie sê en jy moet bid vir ander mense en ander maatjies. Tata maats! Bye. Tata. Hi Penny, ek wil gou met jou praat vir vandag. Penny, hallo. Hi pastoor, gaan dit goed? Toe gaan ek vir jou Ja, hierdie goed, dankie. is reg. Ja, ons is reg pastoor. Wat jy lees. Ons gaan oor die omgee vandag van mekaar en hoe om te bid. Geniet dit fantasties. Ek was so 'n bietjie besig. Ons gesels vir later, hoor. Sien vir julle, gaan net langsam doen. Dis reg. Julle maatjies, weet jy soos wat dit vandag vir my nou gevoel het, wat ek vir haar wil ietsie sê en sy luister net nie vir my nie, dan voel dit asof sy nie vir my omgee nie. Weet jy dat ons baie keer dieselfde doen met Jesus? Dan praat ons of ons bid met hom, maar ons is op ons fone of ons gedagtes is daar deur bo aan 'n kant. Maar maatjies, Jesus het ons kom leer hoe om te bid. En ek gaan vir julle leer om om bid vinnig te doen. So vandag se letjie gaan oor omgee en gebed. Ons gaan dit oor Matteus 6 vers 1 tot 18. En ons gaan dit in 3 stappies gou vinnig vir julle leer. Stappie 1 is om te sê God is bo ons. Hy is nie 'n mens nie. Hy is ons Vader, ja. Maar weet jy, hy skep 'n hele heelal in een woord. En dan die tweede ene is ons verwagting. Ons verwag baie keer hoe ons dag gaan loop, maar dan loop dit nie so uit nie. Maar hy wil hê ons moet op hom vertrou, want weet julle maatjies, hy weet, soos in die hemel, so ook op die aarde, weet hy wat ons daai dag nodig het. So ons moet net vertrou op hom. En dan die dag, lesie 3, is om te sê, vra vir God. Jy kan vir God vra, vir ons daaglikse behoefte. En dan die tweede ene, is om mekaar te vergewe. As jy nou soos met haar, wat sy en ek haar nou moet vergewe, as jy nie vergifnis het nie, dan is jou hartjie gebreek, en jy kan nie uitshine na Jesus en die mense om nie. Maar as jy vergewe het,
dan is jou hartjie reg en kan jy shine na mense daar buite toe. Dan die derde puntjie daar is, vra vir God om jou te lei die dag. En maatjies, ek wil dat ons meer omgee vir mekaar, luister na mekaar, en van ons almal af, ons mis julle baie. Shalom. Ja, sy lekker koffie maak. Ek is so opgewonde oor vandag se diens. Ek wonder wat gaan oom Jurgens vandag vir ons leer. Ja, suiker. Pastoor Jurgens! Yes, oupa Jors. Hoeveel suiker drink jy nou weer? Jong, ek drink eintlik suiker nie. Ek drink hierdie rooi goedjies hierso. Okay. Maar kan soms my ene uithaal vir my awesome koppie. Ek is so bly dat jy onthou ek gebruik die awesome koppie. Kan ek maar vir my ingooi? Ja, asseblief. Okay. Ag, baie dankie oupa Jors. Dis great van jou. Ek gaan nou kom kry by jou. Okay. Ek moet net gou vinnig hardloop. Daar's ons net 'n situasie wat ek moet hanteer. Baie dankie vir dit wat jy en ouma vir hier doen, hoor. Reg so, dankie. Lekker dagie. Ek bring die koffie. Bye. Dankie, Okay, bye. Hallo maats. Dis 'n voorreg om altyd daarmee hier by julle te kan wees en nou lesie te gee en so. Vandag se tema gaan oor gebed. Ons praat oor die Onse Vader en ons leer dat ons moet tot Vader God bid. En dan moet julle weet, ons bid deur Jesus, want Jesus het gekom om vir ons te sterf sodat ons kan lewe. En hy het ook gesê, enigiets wat julle my pappa vra of 'n Vader God vra in my naam, sal ek vir julle gee. Want ek het vir julle reeds, gaan ek vir julle sterf. En dit is die pad wat ons stap. En so het Jesus ook gesê, hy stuur vir ons 'n trooster, die Heilige Gees, wat binne in ons gaan wees. En met hierdie wat hy die Heilige Gees vir ons stuur, weet ons is nooit alleen, want hy leer ons hoe om te bid, wat om te bid, waar om te bid en reg te bid. So gaan lees daarso in Matteus 6 vers 1 tot 18, as ek reg dan het? Ja. Gaan lees jy 'n bietjie van Onse Vader, gaan kyk daar hoe mooi is dit, en dit gaan jou help om te leer om te bid. Maar die groot ding van gebed is, jy gesels met God. Gesels met God, en moet nooit ophou met God te gesels nie. Waar jy ook al is, wanneer jy ook al is, geniet dit in die Here. Baie lekker dag vir julle, en baie dankie Tannie Veronica wat jy saam met ons kuier hierso vandag. Dit is vir ons 'n groot voorreg. Lekker dag vir julle maats, tot ons weer gesels. Bye bye. Daar sy maats, ek vertrou julle het vandag saam met ons geniet hierso, terwyl ons deur Just Kids Club Shalom gestap het, terwyl ons hierso 'n bietjie geleer het, opgetel het, en ek vertrou julle weet meer van gebed nou, van die Onse Vader. Gaan lees dit gerus vir julle in Matteus 6 vers 1 tot 18, en kyk net wat die Here vir jou gaan doen. Bou verhouding met die Here op en beweeg naby hom. Tot ons mekaar weer volgende keer sien, gaan volg ons op Just Kids Club Shalom of Just Kids Club op Facebook, en julle gaan sien, julle gaan sommer baie geniet, daar's baie ander stukkies ook daar. Lekker dag vir julle, bye bye.